Wat het die kinders al? Wie is die kinders? Oké, okay, die kinders van die Manenberg Afterschool Foundation het so een dag geskenke kry, responses hier die MCS en Malu Printers en GMT. GMT. Wat was so? GMT. En ja, het is nog voor Christmas. Dat, en ons gaan dit vir hulle sê, baie dankie. En MCG, baie dankie. MCG, MCS. En dan vir hulle sê, baie dankie vir responses. En wat doen, tell us, kan ons wat deel bij. En wie is jy? Ek,